woord wat my na ons toe gaan kom. Liewe vriende, as jy die woord van die Here saam met jy gebring het, wil ek jy nooi om dit oop te maak by Romeine hoofstuk 8. Ons gaan vanaand dan na hoofstuk 8 toe gaan van Romeine. Ons gaan die eerste 17 verse gaan ons saam lees in Romeine hoofstuk 8. Ons het begin by hoofstuk 6 maandag aand. Nee, sondag aand. Maandag aand hoofstuk 7 en vanaand is ons by hoofstuk 8. En ons gaan môre die tweede gedeelte van hoofstuk 8 gaan ons dan hanteer. So ons gaan vanaand die eerste 17 verse, dan ook van Romeine 8 gaan ons hanteer. Kom ons sit net so stil, kom ons buig ons hoofde met die woord van die Here wat oop is vir ons. Here, ons wil vir U dankie kom sê vir hierdie kosbare woord. Dankie ook vir dit wat U vir ons wil kom leer in ons dag van vandag. Here, ons word baie keer gebombardeer deur sekere dinge wat vir ons gesê is, as ons nie so lewe nie, kan ons nie 'n kind van God wees nie. As ons nie so en so optree nie, dan kan ons nie 'n kind van God wees nie. As ons nie op 'n sekere manier lewe nie, as ons nie sekere klere dra nie. En dit is al hierdie wettisisme van mense wat in 'n godsdienst vasgevang is. En Here, U het ons eintlik kom vrymaak. Laat ons met die beste wat ons het, U wil dien. En ek sê vir U baie dankie, Here. Laat U in hierdie week ook hierdie pad met ons stap. Laat ons kan weet, Here, wanneer ons in U teenwoordigheid kom, dan kom ons in 'n heilige teenwoordigheid in. En ons wil U kom dien en kom eer, Here, soos wat U wil hê ons moet U dien. En U daardie heerlikheid kom gee. Dankie dat ons vanaand ook weer die woord kan oopmaak, dit kan lees, en ook die Heilige Gees in ons midde het, om ons te help ook om te verstaan. Dankie dat ons hierdie dag kan afsluit, en net kan weet, Here, U was met ons in hierdie dag. Daar het baie dinge gebeur deur hierdie dag. En ons wil vir 'n paar oomblikke dit net een kant toe skuif, en net fokus op dit wat U vanaand in hierdie paar oomblikke met ons wil deel. Ons dink so aan Dr. Pieter Rousseau, wat sy geliefde ook aan die dood afgestaan het gister. Ons wil vra, Here, dat U ook met hulle sal wees in hierdie tyd van hartseer en rou. Dankie dat ons U kan vertrou ook daarvoor. Ons dink ook, Here, aan ander wat 'n geliefde aan die dood afgestaan het. Vir Marietta, wat haar suster se dogter 34 jaar deur kanker ook aan die dood moes afstaan. Ons bid, Here, dat U ook so met elkeen sal wees wat slegte nuus in hierdie dag gekry het. Daar is iemand wat dalk siek is vanaand met krankheid en wat pyn het. Daar is dalk iemand wat vanaand emosioneel moeg is. Here, ons wil kom bid dat U vrede oor elkeen sal bring en sal troos en sal bewaar en sal voorsien. En nou, Here, terwyl ons dan hierdie woord voor ons het, laat ons dan nou ook die stem en die hartklop van ons hemelse Vader sal hoor. Ons loof U wonderlike en heilige naam. Amen. Die skriflesing vir die boodskap dan vanaand is uit Romeine 8. Ons gaan van vers 1 tot by vers 17 gaan ons dan met mekaar saam lees. Romeine 8 vanaf vers 1. Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die Gees. Want die wet van die Gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Want God het wat vir die wet onmoontlik was, omdat dit kragteloos was deur die vlees, deur sy eie seun in die gelykheid van die sondige vlees te stuur, en dit ter wille van die sonde veroordeel in die vlees, sodat die reg van die wet vervul kon word in ons
wat nie aan na die vlees wandel nie, maar na die Gees. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Want wat die vlees bedink, is die dood, maar wat die Gees bedink, is lewe en vrede. Omdat wat die vlees bedink, vyandskap teen God is, want dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie, want dit kan ook nie. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Julle is egter nie in die vlees nie, maar in die Gees, as naamlik die Gees van God in julle woon. Maar as iemand die Gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Maar as Christus in julle is, dan is die liggaam dood vanweë die sonde, maar die Gees is lewend vanweë die geregtigheid. En as die Gees van hom wat Jesus uit die dode opgewek het, in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak deur sy Gees wat in julle woon. Daarom dan, broeders, is ons skuldenaars nie aan die vlees om na die vlees te lewe nie, want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe. Maar as julle deur die Gees die werke van die liggaam doodmaak, sal julle lewe. Want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die Gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep, Abba, Vader. Die Gees self getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. En as ons kinders is, dan ook erfgename en erfgename van God en mede-erfgename van Christus, as ons naamlik saam met hom ly, sodat ons ook saam met hom verheerlik kan word. Tot sover dan ook die lees uit die kosbare woord van die Here. Hier was baie dinge vir ons gesê, en ek dink ons moet dit baie keer, of weer 'n keer oor dalk lees, stadige lees, bietjie laat insink wat daar staan. Maar vanaand wil ek uit hierdie gedeelte dan die boodskap vir u bring, soos wat die Here dit dan ook by gelei het daarin, om vanaand met u te praat oor vrygemaak vir 'n nuwe lewe. En alles het begin daar by ons redding en die wedergeboorte. Daar het Christus die werk gedoen wat nodig was, sodat ons in hierdie nuwe lewe kan inkom. Daar was al reeds 'n vrymaking wat daar plaasgevind het. Ons weet dit nie altyd nie, omdat ons in die vlees is, ons is in die sondige natuur nog steeds, en ons sien dit nie altyd so in nie. Maar wanneer die Here vir ons deur sy woord dit wil kom duidelik maak, dan moet ons dit begin insien en verstaan. Nou vanaand se boodskap gaan oor 'n verklaring van hierdie vryheid vir die kind van God. Ons het nou gekyk wat dit beteken vir ons, waarvan is ons vrygemaak, waarvan is ons verlos. Nou is daar 'n verklaring eintlik wat Paulus hier in hierdie gedeelte gemaak het. Daar is sekere dinge wat tot voordeel ook vir die kind van God is, met hierdie vrymaking reeds by wedergeboorte. En Paulus het 4 goeders dan genoem in hierdie gedeelte. Hy praat daar van hierdie vrymaking vir 'n nuwe lewe en wat dit behels. En die eerste een is vry van die oordeel van God. Jy is gered en jy is vry van die oordeel van God. Dis iets wat ons moet weet, die woord sê dit vir ons. Die tweede gedagte wat hy bring, vry van nederlaag in ons lewens. Ons kan in oorwinning lewe. Hy het dit reeds vir ons bewerk by wedergeboorte, want hy het dit bewerk aan die kruis. Hy het dit vir ons gegee.
ons gebruik dit net nie altyd nie. Die derde een is vry van moedeloosheid. Dis iets wat ons as kinders van God kan neem. Ons hoef nie moedeloos te word nie. En dan die vierde een is vry van vrees. Ons gaan vanaand na die eerste twee kyk. En môre aand gaan ons dan verder met die ander twee. So vanaand gaan ons kyk na vry van die oordeel. En dit is iets wat ons eintlik net daardie bevestiging moet kry waarin ons in hierdie oorwinning dan kan lewe. Dis wat God vir ons gedoen het. En in dankbaarheid teen die Here wil ons dan ook vrykom van sonde, vrykom van die wettisisme, vrykom van die vleeslikheid. En dan ook vry van die nederlaag. Van hier af val die klem nou op die Heilige Gees en sy rol binne in die weergebore mens van God. Nou gaan ons vorentoe. Ons het gekyk waarvan ons vrygemaak is. Dit wat ons Sondagoggend mee begin het, die belangrikheid van die plek van aanbidding daar in die boventrek en wat dit vir ons beteken om so gereeld as moontlik hier te kan wees, sodat ons ook dan net kan herinner word aan wat Christus vir ons gedoen het. Ons het Sondag aand gekyk na die gedagte wat Paulus vir ons gebring het in Romeine 6, dat ons is vrygemaak van die sonde. En ons het gisterand gekyk nadat Christus ons vrygemaak het van die wet, sodat ons hom voluit in die Gees kan dien. Nou is ons by die nuwe lewe, gevul met die Gees van God, en wat dit vir ons as kinders van die Here dan kom bied. So vanaand is dan die nuwe lewe bied hierdie vrymaking van die oordeel van God. Die woord van die Here sê vir ons in vers 1, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die Gees. Of as dit nou wil weet of nie, daar is 'n oordeel. Die Here het dit gesê, sy woord sê dit. En ons kan dit nou probeer wegredeneer, maar dit neem nie die feit weg, dat God die sonde gaan oordeel nie. Die oordeel is nie vir die mens nie. God het nie besluit, hy wil nou die mens oordeel nie. Nee, die oordeel is daar vir die sonde, en vir die duiwel, die sielevijand. Maar die mens, wat in die sonde gaan wees met die oordeel, gaan saam geoordeel word. En daarom het die Here vir ons daardie vrymaking kom gee, toe hy aan die kruis gesterf het. Dis beskikbaar gestel vir die mens. Nou kan die verlore mens, wat tot die besef kom dat hy verlore is, na Christus toe kom, en dat Christus hom kom regverdig verklaar, want hy het nou sy sonde bely voor Jesus. Hy het dit besef, en hy het berou daaroor, en hy bely dit voor Jesus. En die Here Jesus Christus maak hom regverdig. En hy kom verander hom, deur wedergeboorte, hy maak hom kind van God. En nou sê vers 1 vir ons, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Die basis van hierdie versekering, dat daar nie 'n oordeel gaan wees oor die wat in Christus is nie, is vasgevang in daardie woorde wat ek onderstreep het, vir die wat in Christus Jesus is. Daar is nie 'n vrymaking van die oordeel vir alle mense nou nie. Jy kry dit nie outomaties nie. Is vir die wat in Christus Jesus is. Nou die gedagte van in Christus Jesus is om oorgegee te wees in jou hele wese aan Christus. Daar het 'n berou gekom oor jou toestand van sonde. Jy het gesien, Jesus is die verlosser en saligmaker. Jy het in geloof na hom toe gekom. Hierdie woordjie in, die wat in Christus is. Ek het so 'n bietjie gaan kyk wat beteken daardie woord. En ek moes nou baie mooi gelees het in die Griekse woordeboek en die Engelse woordeboek en waar dit vandaan kom. Maar die woord beteken in. In die wee van. Dis wat dit beteken.
Nou wat sê hierdie woord? Vir die wat in die weë van Jesus Christus is. Jesus volg in sy, of ja, dat ons Jesus sal volg in sy weë. 'n disipel van Jesus wees. Daar waar Jesus gaan, daar gaan ek ook. Laat my so dink aan die disipels van die Here Jesus Christus, waar hy hulle geroep het, en 'n disipel van 'n meester het so naby aan daardie persoon geloop, dat wanneer hy loop en daardie stof wat hy opskop, val op hom neer. So naby was hulle as 'n disipel aan die meester gewees. En dis die gedagte wat die Here hier vir ons wil gee, dat ons in die weë van Christus sal wees, so sal lewe vir die wat in Christus is. So naby aan Christus lewe, dat as Christus voor ons loop, en daardie stof wat hy so opskop as hy loop, moet op ons val. So naby wil hy hê ons moet aan hom wees. In Adam, na die sondeval, is die mens verlore. En hy is in 'n verlore toestand. En hy is bestem vir die oordeel van God. In Christus is die mens vry van die oordeel. Regverdigmaking en die wedergeboorte het ons dan ook die kans gegee vir die ewige lewe saam met Christus. Dis baie belangrik. Laat ons sal seker maak dat ons gered is. Dat ons dit sal weet. Daar was iewers in my lewe 'n oomblik waar ek Jesus persoonlik ontmoet het. Dit gaan nou nie hier oor hoeveel foute en verkeerde dinge ek maak en hoeveel sondes ek in my lewe het nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor my verhouding met Jesus Christus en die posisie wat ek nou in Christus is. Is ek sy kind of is ek nie sy kind nie? Die Bybel het vir ons voorbeelde wat ons kan kyk na. Dink aan Abraham, dink aan Dawid, dink aan Petrus. Hulle het ook foute in hulle lewe gehad. Hulle het ook verkeerde dinge gedoen, maar hulle het reg gemaak. En hulle was nie onder die oordeel van Christus of oordeel van God nie. Hulle het hierdie sondes ook in hulle lewens gehad. Maar hulle het geweet, hulle moes God geëer het. En die Here het hulle nie geoordeel nie. Die kind van God dra ook gevolge van die sondes in sy lewe. Wanneer ons sonde toelaat in ons lewens, is daar gevolge. En daar kan ook lelike gevolge kom. Maar dit affekteer nie die finale oordeel wat bestem is vir die verlore mens, of eintlik vir die sonde nie. Maar die mens wat verlore is, gaan ook in daardie oordeel wees. Die nuwe lewe in Christus maak die mens vry van die oordeel. En dit is al reeds rede genoeg om jou lewe so in te rig om God tevrede te stel en nie myself nie. Paulus gee 3 redes waarom die mense in Christus vry is van die oordeel. Hy is vry gemaak van die sonde. Ek het nou seker een gemis, as ek nou so vinnig net hierso kyk. Redes waarom die mens vry is van die oordeel. Jy is vry van die sonde. Want die sonde gaan geoordeel word. Maar die Here het jou by redding vrygemaak van die sonde. Vers 2, kyk wat staan daarso. Want die wet van die Gees, die Heilige Gees, van die lewe in Christus Jesus, het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Daardie oordeel wat kom, die ewige dood sonder Christus. Hierdie woord wat daar gebruik word vir wet, die wet van die Gees en die wet van die sonde en die dood, dra die betekenis van algemene regulasies. Dit is om rigting aan te dui. Die rigting van die Gees in die lewe van Christus, in my lewe, maak my vry van die riglyne van die sonde en die dood en die oordeel daar. As ons hom vry gaan vertaal, dan sal dit amper so iets wees, die lewe deur die Gees in Christus
het my vrygemaak van die sonde. Dit beteken, die sonde het nie 'n houvas op iemand wat vrygemaak is nie. Want Christus het ons vrygemaak. En daarom kan die kind van God in Christus in sy weë wandel, naby aan Jesus wees. Ons is vry van die sonde en ook die oorheersing van die sonde. Nou wat keer ons om so te lewe? Net ek. My keuses, my begeertes. Ons is vry van die sonde. Tweedens, hoekom ons daar nie 'n oordeel deurgaan nie? Ons is vry van die wet of vry van die vleeslikheid. En ons het hierdie twee het ons nou vir 2 aande hanteer. Die vrymaking van die sonde, die vrymaking van die wet. Hy herhaal dit hier in hoofstuk 8. Dis omdat dit belangrik is dat ons dit sal wees of sal weet. Kyk wat sê in vers 3. Want God het vir die wet, God het wat vir die wet onmoontlik was. Ons het gister daar gekyk, die wet kan nie ons nie red nie, die wet kan ons nie verander nie, die wet kan ons nie laat goeie dinge doen nie. So, God het vir dit wat die wet onmoontlik was, omdat dit kragteloos was deur die vlees, deur sy eie seun, in die gelykheid van die sondige vlees te stuur. Jesus het gekom in 'n menslike liggaam, dis wat daar staan eintlik. En dit ter wille van die sonde veroordeel in die vlees. Daarom het Christus ook in die vlees gesterwe as mens. Dit is moontlik gemaak, omdat Jesus reeds die oordeel oor die sonde ontvang het. En die mens wat in Christus is, wat in Christus se weë wandel, wat oorgegee is in Christus, gaan hierdie oordeel mis, gaan hom vryspring, want ons is vrygemaak van die wet van die vleeslikheid. En so het God dan sy seun gestuur om ons te kom red, omdat die wet dit nie kon doen nie. Die konstante najaag van die wet elke dag maak ons net meer moedeloos en moeg, en dit wek eintlik net meer sonde in ons op. Maar Jesus het ons vrygemaak. Hy het ons die genade kom gee. Uit al daardie moedsemoenies kom hy en hy sê, kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is. Ek sal jou rus gee. My rus is sag. Nog 'n rede hoekom die mens vry is van die oordeel, vrygemaak van die vlees. Vers 4 wat vir ons sê, sodat die reg van die wet vervul kan word in ons wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Die vlees, die eie ek, die vlees, my begeertes, my wil, die sonde. Dis waaroor dit gaan. Die gelowige leef in regverdige lewe, want Christus het hom regverdig gemaak. Nie in die krag van die wet nie, maar in die krag van die Heilige Gees. Die Heilige Gees gedrewe mens. Die wet het nie krag om heiligheid te produseer nie. Die wet het ons gesien, kan net ons sonde vir ons openbaar. Dit kan ons gesindheid heens die sonde vir ons openbaar. En dit kan ook vir ons dan nie kom verander nie, dit kan ons nie kom red nie. Dit is 'n lewe gehoorsaam aan die Heilige Gees, wat die mens in staat stel om God se wil te doen. Normaalweg sal ons dit nie doen nie, want die vlees keer ons. Die vlees hou ons terug om te doen wat God wil hê ons moet doen. Ons het gister gesien hoe Paulus hierdie innerlike stryd gehad het, van dit wat hy moet doen, dit doen hy nie. En dit wat hy nie moet doen nie, en dit doen hy. En hy het hierdie stryd en hy het gesê, wie sal my verlos van die liggaam van die dood? Hy sê, dank God in Jesus Christus. Hy kon doen dit vir ons. Ons hoef dit nie eers verder te doen nie. Ons moet net doen wat hy sê ons moet doen. Die regverdigheid van God, of wat God, die regverdigheid wat God in sy wet eis,
word in die mens vervul deur die krag van die Heilige Gees. Jy sien die wet en die Gees ondersteun mekaar. Want die wet eis die heiligheid van God, die vervulling met God se Gees. Maar is die Heilige Gees wat dit vir ons dan laat doen. Die wet sonder die Gees is kragteloos. Die Gees stel ons in staat om te doen wat die wet nie kan doen nie. Dis wat die vers ook vir ons daar so sê. So liewe vriende, daar sien ons die redes waarom die mens vry is van die oordeel, want ons is vry van die sonde. Jy is gered. Jy is vrygemaak van die wet, die vleeslikheid. Alhoewel ons nog kies om in die vlees te lewe, ons gaan nou 'n bietjie daarna kyk. En dan jy is vrygemaak van daardie vleeslike gedagtes om nou self te behaag. Die nuwe lewe bied vrymaking van God se oordeel. Die tweede een wat ons gesê het, laat die nuwe lewe bied vrymaking van geestelike en emosionele nederlaag. Ons kan in oorwinning lewe, maar ons kies om dit nie te doen nie. Paulus sê in vers 5 en vers 6, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Want wat die vlees bedink is die dood, maar wat die Gees bedink is lewe en vrede. 'n lewe wat ingestel is op die Heilige Gees is 'n lewe van oorwinning, gehoorsaamheid aan die Gees van God deur die woord van die Here. Die Heilige Gees werk saam met die woord van God. En wanneer die woord en die Gees ons kom oortuig, dan moet ons gehoorsaam wees aan God. Romeine 8 vers 6 wat sê, wat die vlees bedink is dood. Daar kan nie lewe wees nie. Maar wat die Gees bedink is lewe en vrede. Hierdie woord vrede kon ook vertaal geword het met vooruitgang. Wat die Gees bedink is vooruitgang, is oorwinning. Jy kom nie daar waar jy by 'n stopstraat kom en jy weet nie hoe verder te gaan nie. Daar is nie bande wat jou vashou nie. Daardie bande is reeds gebreek en jy kan net vooruit gaan in jou geestelike lewe. Die rede waarom mense nie oorwinning kry nie, is omdat hulle die Here in die vlees wil dien. Dit bring ons terug by wettisisme. Ons stel vir ons 'n klomp reëls op. En ek moet dit en dit en dit en dit doen, sodat ek Christus kan dien. Daar is ander gelowe wat dit doen. Maar Christus het ons vrygemaak daarvan. Christus het sy wet vir ons gegee om riglyne te hê, sodat ons hom wil dien. Ons doen baie keer die samevatting van die wet wat Jesus gegee het. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel en met jou hele verstand. En die tweede wat hiermee gelyk het, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dis 'n moet. Maar in Christus en in die Gees vervulde lewe is die wet daar. Nou wil ek die Here lief hê met my hele wese. Nou wil ek my naaste lief hê met my hele wese. Jy sien die verskil tussen om die Here in die vlees te dien en in die Gees. Paulus gee die vergelykings tussen die vlees en die Gees. Hy praat so 'n bietjie hier oor die vlees en oor die Gees. En ek gaan so 'n paar teksverse vir u aanhaal soos dit aangaan daar in hierdie hoofstuk 8 en so 'n bietjie iets sê ook daar rondom. Verse 8. Kyk wat staan daar so. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Ons kan nie God behaag wanneer ek in my vlees hom wil dien nie. Ons het miskien die beste bedoelinge, maar ons kan nie God behaag nie. Ons kan hom nie beïndruk nie. Ons kan hom nie gelukkig maak as ek dit in my vlees doen nie. Vleeslikheid is, jy is nog in beheer van jou lewe. Ek bepaal hoe ek God moet aanbid. Nie soos dat hy dit van my verwag nie. Ons sien in vers 5, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Die vleeslike mens
lewe vir homself. En God moet by hom aanpas. Sy ingesteldheid is op die dinge wat hom gelukkig maak. Die geestelike mens aan die ander kant se ingesteldheid is op die dinge wat God gelukkig maak. Wat God se wil is en wat hy van my eis. Vers 5 wat vir ons daar sê, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. Maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Die vleeslike mens is innerlik dood vir Christus. Want dit gaan oor myself. Ek moet. Daar is gelowe wat dit doen. Maar dit is dooie gelowe. Hulle aanbid 'n dooie God. Ons aanbid 'n lewende God wat uit die dood uit opgestaan het. Daardie innerlike doodheid, ons stel nie belang wat God gelukkig maak nie, maar net wat vir my tel in my lewe, my begeertes. Vers 6 sê, want wat die vlees bedink is dood, maar wat die gees bedink is lewe en vrede. Die vleeslike mens is in rebellie met God en kan hom nie onderwerp aan God se wil nie. Praat hier van 'n kind van God met vleeslikheid in sy lewe. Hy kan hom nie onderwerp aan God se wil nie. Die persoon wat deur die Gees gedrewe is, ervaar vrede met God. Vleeslikheid kan die mens homself nie onderwerp aan Christus nie, ek het dit gesê. Kyk wat sê vers 7. Omdat die vlees bedink vyandskap teen God is. Omdat wat die vlees bedink vyandskap teen God is. Want dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie. Want dit kan ook nie. Want jy is vol van jouself. Jy is nie vol van die Gees van God nie. Jy het die Gees van God in jou lewe, maar jy is nog nie vervul met die Gees van God nie. Die vleeslike mens stel nie belang, of stel net belang in sy eie geluk. Die geestelike mens streef om Christus gelukkig te maak. Die vleeslikheid grens baie naby aan selfsugtigheid. Vers 8 sê, die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Die kind van God is in die Gees, omdat die Gees hom lewend gemaak het. By redding het ons die Gees van God reeds ontvang. Ons het besit geneem van die Heilige Gees. Nou sê vers 9, julle is egter nie in die vlees nie, maar in die Gees. As naamlik die Gees van God in julle woon. Die Gees van God kom woon in ons, maar ons onderdruk hom. Ons maak hom bedroef. Ons druk hom dood, sal ons amper sê, dat hy nie kan heers in ons lewens nie, deur ek myself. Geestelikheid beteken, jy gee beheer aan die Heilige Gees in jou lewe. Dit is die mens wat die Here toelaat, dat sy Gees hom voller en voller begin maak. In so 'n lewe is daar nie plek vir vleeslikheid nie. Om 'n kind van God te wees, is die grootste bewys daarvan, die Heilige Gees se beheer in jou lewe. Die woord van die Here sê dit, vers 14, want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Hoe sal die wêreld sien ons is kinders van God? Deur sy Gees wat ons lei. Die Bybel sê nie verniet dat ons 'n tempel van die Heilige Gees is nie, want ons het die Heilige Gees in ons ontvang. Nou word ons die tempel van God. En ons bedroef hierdie Heilige Gees wat in ons woon, deur oor te gee aan die vleeslike begeertes en aan my eie wil en myself. En dan ervaar ons net nederlaag na nederlaag. En ons verstaan nie hoekom daar nie oorwinnings kom nie. Ons verstaan nie altyd hoekom daar nie uitkomste kom nie. Om in die Gees te lewe, stel ons in staat om oorwinnings te kan behaal. Vers 15 wat vir ons sê, want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie,
maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kind. Ons het die beste posisie gekry. Ons is kind van God. Hy het ons aangeneem. En ons het daardie gees van God gekry. Nie van slawerny om die wet te onderhou nie. Om net onsself gelukkig te hou nie. Nee, maar om die gees van God te verheerlik in ons lewens. Die geheim van heiligmaking is nie of ek die Heilige Gees ontvang het nie. Die vraag kom in, besit ek en jy, of besit die Heilige Gees vir my en jou? Ons het die Heilige Gees ontvang. Maar besit die Heilige Gees vir jou en vir my? Het hy al besit geneem van beheer in ons lewens? Ek kan dink, ek is heilig, maar steeds onder my eie beheer wees. Heiligheid is wanneer die Heilige Gees beheer neem en ek hom gehoorsaam. Die Here het die mens kom losmaak by die redding van hierdie lewe van sonde. En hy het ons kom plaas in 'n nuwe lewe. 'n Lewe wat vrygemaak is van die sonde. 'n Lewe van oorwinning in ons lewens. Dit was God se bedoeling van die begin af met die mens. Dat ons in hierdie harmonie met hom kan lewe. Dat hy saam met ons, soos hy met Adam en Eva daar in die tuin gewandel het in die aand. Dat daar hierdie gemeenskap sal wees persoonlik. Ervaar ons 'n persoonlike verhouding met Jesus reg deur die week? My vriende, ons het vanaand na hierdie twee aspekte gekyk van 'n lewe wat vrygemaak is vir 'n nuwe lewe. En ons is vry van die oordeel. Jy is vry van nederlaag in jou lewe. En dit is so maklik dat die vlees die oorhand kry in ons lewens. En daarom moet ons elke dag so waaksaam wees, dat ons nie sal toegee aan die begeerlikhede van die vlees nie. Want dan kan ons nie God behaag nie. Liewe vriende, kom ons streef daarna om beheer te gee aan die Heilige Gees en aan hom gehoorsaam te wees. Hy het ons vrygemaak van die sonde en die oordeel. Hy het ons vrygemaak van nederlaag. Beleef ons dit nog vandag? Kom ons gee hom alles in ons lewens. Amen. Here Jesus, baie, baie dankie, dat ons vanaand net weer kon besef, wat U vir ons gedoen het. 'n baie groter werk, as om ons te red. Ja, Here, ons was in die sonde, en ons was saam in die sonde, in die oordeel, maar U het ons kom vrymaak daarvan, die redding en wedergeboorte. En U het ons op die oorwinningspad kom plaas, op die rots Jesus. Ons sing daar so, hy haal my daar uit die diep moddersluit, en hy sit my weer neer op die rots so gelyk, op daardie rots Jesus Christus. Here, laat ons op daardie rots sal groei, om geestelik uit te staan, vir onsself, en nie in onsself sal lewe nie. Ons dank U daarvoor, Here. Ons dank U, Here, dat U vir ons bewaar het, ook in hierdie dag, dat ons hier kon wees, wanneer ons nou weer uit mekaar uitgaan, dat ons veilig by die huise sal aankom, en dat U verheerlik mag word. Ons loof U wonderlike naam. Amen.